Terwyl ons net so staan, kom ons sluit die oë. Ons almagtige Vader Jahwe, dankie dat ons U kan ken en eerstens deur U geken kan wees en dat ons vanoggend as die kinders by mekaar kan wees omdat U die herder is wat U skape self by mekaar trek en ook vir hulle sorg. En Vader Jahwe, daarom is dit ons hoop in ons geloof vanoggend om waarlik te hoor wat U Gees vir die gemeente wil sê. Om 'n hart te hê wat ontvanklik is. En Vader Jahwe, daardie dankbaarheid dat U met ons bemoeienis maak. En daardie nuuskierigheid en daardie hartsverlange om diep in te sien in U volmaakte wet van vryheid, geregtigheid en heiligheid. Wil U ons harte trek met koorde van liefde en daardie opwekking gee wat net U deur U Gees, U woord kan lewend maak. Dankie dat ons vanoggend in ons eie taal Bybels kan hê, in elkeen sy eie Bybel kan hê, en dat ons die voorreg het om dit te kan oopmaak in die stilte van die oggend en die vryheid wat ons gegeen word. Vader, ons het so nodig dat U waarlik deur die Gees ons sal ontmoet. Seën dit tot U eer en U verheerliking in Yeshua. Amen. Jy kan die sitplekke inneem, baie dankie. Hartlik ook welkom almal wat ingeskakel is. Dit is van die een uiterste na die volgende een. Verlede naweek was dit sneeu en 4 grade Celsius in Nuus, ons in Tsenin. En is 'n uitdaging om die baadjie aan te hou, maar terwille van orde en ordentlikheid sal ek 'n voorbeeld stel en ek sal sterk staan, hè, Hansie. Maar dit is 'n voorreg om hier in Tsenin te wees. Ons gaan nou nie almal jaloers maak op die uitsig en ons sal die kamera maar net hier hou. Daar is 'n pragtige wêreld. En so gee Jahwe vir ons so baie dinge om ons te herinner aan sy grootheid en sy goedheid. Nou, ons is by Hebreërs 13. Ek hoop almal volg. Ons gaan kronologies sistematies deur die teks. So ek het nie besluit, dis Tsenin, ek gaan hierdie teks lees en ek gaan iemand bietjie bykom vanoggend nie. Julle almal weet, ons gaan deur die teks, dis belangrike konteks. En eintlik het ons laas by die klimaks gekom in Hebreërs 12, waar hy die hele brief, al 11 hoofstukke, bymekaar sit en sê, gemeente, ons is nie meer by die berg Sinai, waar Moses hulle was. Ons is nie meer by die donder en die oordeel van Jahwe, omdat ons skuldig staan teenoor hom in die wet nie, waar as iemand aan die berg geraak het, hy doodgegooi moes word met klippe. Ons is by die berg Sion. Ons het in Yeshua gekom in die hemelse koninkryk. Ons sien dit nie met ons oë nie, maar ons ervaar dit in ons hart en ons glo dit uit die woord. Maar waarom het ons afgesluit? Hebreërs 12 vers 29. Onse God is 'n verterende vuur. Dit beteken nie omdat ons in Yeshua vergifnis ontvang, ons kan doen wat ons wil nie. Dit beteken net wanneer ons voor Jahwe staan, die verterende vuur, dan staan ons in die geregtigheid van Yeshua. Hy bly nog steeds 'n verterende vuur, maar ons staan nie naak en kaal soos Adam en Eva met skuld en skaamte nie. Ons staan in die geregtigheid van Yeshua. Dis pragtige skets. Dis pragtig uiteengesit. Maar dit moenie bly net by beeldspraak nie. Daar's 'n praktyk. En wanneer hy dan hoofstuk 13 begin, is dit skielik 20 opdragte net so aan mekaar, voel soos 'n geweervuur. Moenie dit losmaak van die konteks van die boek Hebreërs nie. Want dan gaan jy verval in 'n sedepreek. Jy moet dit doen, jy mag nie dit doen nie. Wanneer ons vanoggend op Hebreërs 13 lees, onthou die konteks dat ons op die berg Sion, die koninkryk van die hemele in Yeshua, ons het die laaste oggende hierdie week in die oggendstiltes Yeshua die hoeksteen van die berg Sion, van die tempel van God gedoen. Dis die boodskap vanoggend is nie losgemaak van Yeshua, jy moet dit doen. Pas op vir dit.
Nee, dis omdat ons op die heilige berg van Jahwe is, omdat ons op sy heilige grond is, kan ons nou na hierdie opdragte. Afrikaanse Bybel sê verskillende voorskrifte. Kom ons lees hulle en dan gaan ons hulle so 'n bietjie opdeel. Hebreërs 13. Die broederliefde moet bly. Vergeer die gasvryheid nie. Want daardeur het sommige sonder om dit te weet engele as gaste geherberg. Dink aan die gevangenes asof julle medegevangenes is en aan die wat mishandel word as mense wat self ook 'n liggaam het. Laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet. Want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees. Wees tevrede met wat julle het. Want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, Jahwe is vir my 'n helper, ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens my aandoen? Gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Yeshua Messia is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Moenie rondgeslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur genade, nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het, geen voordeel gehad het nie. Ons het 'n altaar, waarvan die wat die tabernakel bedien, geen reg het om te eet nie. Want die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die oopriester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame word buite kandelaar verbrand. Daarom het Yeshua ook om die volk deur sy eie bloed te heilig, buite kandelaar poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe, buite kandelaar en sy smaad dra. Want ons het hier geen blywende stad nie, maar ons soek die toekomstige. Laat ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Vergeet die weldadigheid en die mededeelsaamheid nie, want God het 'n welbehaag aan sulke offers. Wees gehoorsaam aan julle voorgangers en onderdanig, want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit met blydskap kan doen en nie alsigtende nie, want dit is vir julle nie nuttig nie. Bid vir ons. Want ons is oortuig dat ons 'n goeie gewete het, omdat ons in alles goed wil wandel. Des te meer vermaan ek julle om dit te doen, sodat ek gouer aan julle teruggegee kan word. Net tot sover mag Vader Jahwe sy kosbare woord in ons harte seën. Ons los dan die heilwense en die groete daardie perikoop vir 'n volgende keer. Nou, dit is voorwaar verskillende voorskrifte. Dit is amper of mense gedagtes bietjie sukkel om by te bly, want dit is die een onderwerp en dan nou die volgende onderwerp en so gaan dit vinnig. Dit is soos as jy lank by iemand gekuier het en jy stap kar toe en jy groet nou al vir die hoeveelste keer en die venster is al, jy's al in die kar, jy beweeg al en die venster is af en jy sê net gou-gou ietsie. Net daai laaste beklemtoning, samevatting, is jy seker het jy gehoor? Onthou dit. En dit is die boodskap van die Hebreërs. Dit was pragtig, dit was duidelik. Maar daar's 'n toepassing. As ons sê die nuwe verbond is beter, dis volmaak. Die bloed van Yeshua reinig ons gewete van dooie werk om die lewende God te dien. Dan sal 'n praktyk aan. Dan is daar 'n punt wat ons vir mekaar kan sê, die broederliefde moet bly. Kom ons deel dit op. Die eerste 4 verse gaan oor liefde. Verskillend. Broederliefde, eros, huweliksliefde, verskillende soorte van liefde. Die eerste 4 verse. Dis wat ons vanoggend wil hanteer. Daarna gaan dit oor Jahwe versorg ons. Dit gaan oor die begeertes van die hart, gierigheid, wees tevrede met wat jy het. Dis 'n volgende indeling. En dan gaan dit oor die gesag in die gemeente, die voorgangers wat vir julle intree. En dan het hy weer so vinnige terugkeer na die ou verbond, die wat die offer bedien, die altaar eet. En hoe lyk dit nuwe verbond? Dan gaan hy weer vir ou laas terug en sê ek waarsku julle moenie terugkeer
na die ou verbond toe nie. Ek gaan daardie gedeeltes eers los vir 'n volgende keer, want dit is 'n mond vol. Kom ons hanteer vir oggend hierdie 4 verse oor die liefde, die toepassing, die vrug, die uitleef. Want daar's 'n rede hoekom hy begin nadat hy afgesluit het in vers 29 van die vorige hoofstuk. Onse God is 'n verterende vuur. Onthou dit. Dis amper in dieselfde asem. Dis die volgende sin. Die realiteit is onse God is 'n verterende vuur. Die broederliefde moet bly. Wat is die verband? God is liefde. En sy verterende vuur is sy ywer om dit wat nie liefde is nie te haat. En hy spoor ons aan met daardie selfde ywer, want hy is 'n jaloerse God, en jaloers in Hebreëus beteken hy is 'n ywerige God. Nie soos ons jaloers is op ek wil iets hê en ek kan dit nie kry nie en ek soek dit, nou is ek jaloers. Nee, sy jaloesie is omdat sy kinders aan hom behoort, omdat hy reg op hulle het, is hy ywerig. En laat hy niks ongestraf bly nie. Hy's 'n betrokke vader. Die broederliefde moet bly. Die wat hou van Griekse woorde Philadelphia, weet ons weet doen baie keer 'n studie oor agape, goddelike liefde. Dit het sy plek. Maar Jawe het ook broederliefde gemaak, Philadelphia. Hy het ook liefde tussen 'n man en 'n vrou gemaak. Hy het ook storge uit. Hy het al die verbande, verhoudings. En hy gee vir die gemeente die praktyk. Kan julle onthou Hebreërs? Dink terug aan die Romeinse ryk, sware vervolging breek uit. Yeshua het gesê, kind sal teen sy ouers opstaan, ouers sal teen hul kinders, hulle sal mekaar verraai, die liefde van die meeste sal verkoel. Hulle sal mekaar verraai, hulle sal mekaar in die rug steek. Ons ken dit in ons volk, ons ken dit in die geskiedenis. Vir die gemeente is dit soveel meer te belangrik dat die broederliefde, en die susters moet nie uitgesluit voel nie. Dit is 'n woord wat almal insluit wat onder die oudste broer Yeshua Messia is. Daar is konteks. Die hele Bybel het 'n verband met mekaar. Skrif verklaar skrif. So vroeër in die boek Hebreërs, in Hebreërs 2, het ons gelees dat Yeshua hom nie skaam om ons oudste broer genoem te word nie. En hy praat van die wat hy heilig en hy self is uiteen. So hierdie broederskap is 'n heilige God gegeewe in Yeshua verband, familieband. En bloed is dikker as water. En ons is deur sy bloed duur gekoop. Hebreërs 2, blaai gou saam met my terug om te sien hoe die skrywer temas wat hy alreeds behandel het weer aan in gedagte bring. Hebreërs 2 vers 11, want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uit een hoofletter, om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. En daarom, omdat daar hierdie intieme, noue verband is tussen Yeshua, ons oudste broer, moet die broederliefde bly. Dink aan die gesprek in die boefretrek waar Yeshua sê groter liefde het niemand dat iemand sy lewe gee. Onthou julle Romeine 8, die goue uitverkiesingsleer. Die wat hy van tevore geken het, het hy uitverkies. Onthou julle dit? Bly gou saam na Romeine 8 toe. As ons praat van broederliefde, dan is dit dan nie net ek wat vanoggend sê Jan Hendrik, jy moet vir Heinrich lief hê, hy is jou broer nie. Die verband, die fokuspunt is Yeshua, ons oudste broer, en ons wat in hom ons uitverkiesing vind, verstaan dat daar 'n goddelike familie is. Die gemeente is lede van mekaar. En daarom moet die broederliefde bly. Psalmdigter sê, hoe lieflik is dit as broers saamwoon. En dit is nie noodwendig net in 'n gewone gesin met dieselfde van nie. Ons praat van Yeshua as die oudste broer. Kom ons kyk, hoekom is hy die oudste broer? Romeine 8. Hoekom is hy die eersteling? Romeine 8 vers 29. Want die wat hy van tevore geken het, nou vir die jongspan, daai van tevore is voor die grondlegging van die wêreld, nog voordat daar 'n skepping was,
verder as dit jy kan dink met jou verstand. Van ewigheid af het Jahwe 'n uitverkiesing, die het hy ook van tevore verordineer. En daar's 'n doel om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy, dit is die seun, die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Sien julle waar kom die tema van die broederliefde? Dit gaan oor die heiligmaking van Yeshua en die praktyk daarvan. Onthou, die agtergrond. Mense het mekaar in die rug gesteek as daar verdrukking is, as daar iets op die spel is, as jou besittings gesteel word, as jy tekort gekom word, dan is die liefde onderdruk. Liefde kos 'n prys. Daar is nie 'n gemeente wat perfek is nie. Elkeen van ons wat in die gemeente funksioneer kan getuig, die broederliefde word getoets. En dis 'n opdrag, dis die eerste opdrag in Hebreërs 13 vers 1, die broederliefde moet bly. Dis nie daai ek hou van Hansie want Hansie kan lekker pot maak. Hy kuier verskriklik lekker. Hy's so aangenaam. Dis nie daai liefde nie. Dis wonderlik om 'n vriendskap te hê. Dis 'n liefde wat ons in ons oudste broer Yeshua vind wat sy lewe aflê en waarlik vir sy disippels sê ek het julle lief met 'n liefde nie van hierdie wêreld nie. Nou Petrus gee vir ons geestelike raad en rigting rondom hierdie broederliefde Philadelphia. Nou kom ons blaai na 1 Petrus toe. 1 Petrus 1, die sendbrief van Petrus, 1 Petrus 1 vers 22. Nou ons sê baie terwyl ons intoe blaai dat die tempel van Jahwe is versier en hy's pragtig. Ons is in 'n mooi plekkie vanoggend, die mooi ligte en versiering antieke here. So is die tempel van Jahwe versier met pragtige bome en vrugte. Waarvan was dit 'n beeld? Stel Jahwe belang in goud en silwer? Nee. Dis die geestelike eenwyse na dinge soos die broederliefde. Na die vrug van die gees. Dis hoekom Jahwe se tempel verhewe is deur skoonheid, Psalm 48. Die vraag is dit teenwoordig in jou lewe? Dit is die skrywer van die Hebreërs se dringendheid op sy hart. Hy het al hierdie goed mooi uitgelê. Hy het presies gewys wat is die plek van die ou verbond. Hy het presies die uitnemendheid van die nuwe verbond verduidelik. Maar dit kan nie net kopkennis bly nie. Die broederliefde moet bly. Is nie net 'n gevoel nie. Is nie net iets wat ons doen as ons gemaklik is of ontspanne is nie. 1 Petrus sê vir ons baie duidelik, dit is nie moontlik uit die mense eie lewe en eie hart nie. 1 Petrus 1 vers 22. Volg mooi saam. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, dan moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Gehoorsaamheid aan die waarheid. Die waarheid is nie net 'n waarheid nie, dis die persoon Yeshua Messia, ons oudste broer, die eersteling uit die dood. Wie agter my aankom, moet sy vloekhout opneem en my volg. Waar ek is, sal my volgeling wees. As jy aan gehoorsaamheid aan Yeshua hom volg en jou siel deur die onderwerping in die regering van die gees jou hart gereinig het tot ongeveinsde broederliefde. Geveinsdheid is 'n geweldige, dodelike, skadelike vyand vir elkeen van ons. Yeshua waarsku sy disippels, pas op vir die suurdeeg van die fariseërs, dis geveinsdheid. Broederliefde het hier die proses van onderwerping aan Yeshua, die waarheid, gehoorsaamheid, nie my wil nie, nie my wraak, nie my gemak, nie my selfgeregtigheid, nie my selfgesentreerdheid nie, maar die gee. Broederliefde in die gemeente is kosbaar, want Yeshua is ons oudste broer en hy sê ons moet ons onderwerp, gehoorsaam wees aan die gees, aan die waarheid, en dan moet 'n reiniging
en daar moet 'n ongeveinsde broederliefde wees. En is hierdie broederliefde, hierdie standaard, wat hy sê, onthou, die broederliefde moet bly. Dit is gemeente wees. Dis elke lid se voorreg, maar verantwoordelikheid om 'n bron van broederliefde te wees. Van dit wat Yeshua as oudste broer vir ons gewys het. Die van julle wat in 'n gesin groot geword het, daar is duidelik dat die jongspan opkyk tot hulle agterkom, "O, ek wil nie soos Boetie of Sissie wees nie." Maar as daar 'n goeie voorbeeld is. En jy's daar in die vreemde skool en jy's daar 6 aan sien, graad 8. Maar jy het 'n ouer Boetie in matriek, die sterkste en die slimste. Dan voel jy daarom baie veiliger. Want hy het 'n naam en hy het 'n trots en hy het 'n tyd. Ons oudste broer is Yeshua. En onder sy broederskap sê hy die broederliefde moet bly. Ken jy dit? Beleef jy dit? Is dit jou hart se diepste verlange om gehoorsaam te wees aan die waarheid? Dis nie 'n selfsugtige liefde nie. In 1 Johannes 4 gaan ek net vinnig kwoteer, sê Johannes, want al die apostels het dit verstaan. Hulle moes verstaan nie net om met mekaar oor die weg te kom en vir Petrus te verdra en Johannes wat voorgetrek word nie jaloers, dis nie, daar was 'n intieme, ons is saam in Yeshua broers. Johannes sê, as jy jou broeder wat jy sien het, nie lief het nie, moenie nie eers dink om te sê jy het God lief nie. Die broederliefde, daardie gesinsliefde, waarvan Jahwe God die Vader is, en die Heilige Gees ons met een gees deurdronge, daai band moet bly. Die agape is nie in kontras of in teenstelling nie, dit is nadat die harte gesuiwer is, daardie ongeveinsde broederliefde, dan moet ons mekaar nog byvoeg die goddelike vrug. Nou kom ons sien hoe dit uitspeel, Hebreërs 13, terug by ons teks. Hebreërs 13, die broederliefde moet bly, en nou is daar 2 dele, hoe dit beoefen moet word. Vergeet die gasvryheid nie, en die tweede deel is, dink aan die gevangenis. Met ander woorde, gasvryheid is die broederliefde teenoor vreemdelinge. Nou die historiese konteks, die apostels het baie rond beweeg, mense beweeg rond, en jy kom in 'n dorpie, dink in die Ou Testament, buite die stad is dit onveilig, maar jy's 'n vreemdeling, wie sal my herberg, wie sal my inbring, wie sal hom ontferm, wie sal homself blootstel, al is sy huis nie netjies nie, al het hy nie die beste en lekkerste kos nie, sal jy daai doelwit hê om gasvry te wees? Wat is gasvryheid? Wel, Yeshua is die onsigbare gasheer. En gasvryheid gaan nie oor hoeveel jy die mense kan bederf nie. Tannie-Lies koffie is lekker, maar dit is nie heeltemal 'n vereiste nie. Gasvryheid gaan in die huis van Jahwe. Bring jy die vreemdeling in om hom te bedien met die brood van die lewe, die getuienis van Yeshua. Ja, daar's 'n praktiese vlak en ons kan die tekste gaan kyk. Paulus sê, julle moet voorsien in die behoefte van die heiliges. Hulle het geloop, Hansie, hulle voete was opgeswel, stowwerig. 'n bakkie water is wonderlik, 'n lekker sagte bed is wonderlik. Dis als deel van gasvryheid. Maar al sou ek als gee om uit te deel te word, en ek het die liefde van Jahwe nie, is ek 'n klinkende simbaal. Is ek niks. So dit gaan, ja, hier's 'n praktyk. Die gemeente was vervolg, die apostels het nie al die luksheid gehad wat ons vandag het nie. En daar, ja, daar's 'n klomp tekste. Romeine 12:13, die behoeftes van die heiliges moet voorsien word. Die hele Johannes 3, die sendbrief, die klein Johannes 3, is Johannes in ekstase oor hierdie uitverkorene wat homself gegee het. Kom ons lees 'n bietjie daai getuienis. Ek weet nie wanneer laas het julle Johannes 3 oopgemaak nie. Klein Johannes 3. Net voor Openbaring, Judas. 3 Johannes. 3 Johannes. Ek het nou verkeerd gesê. Ek sê Johannes 3. Ek bedoel 3 Johannes. 1 Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes. Agter in die Bybel.
Lof aan Gaius. Gaius. Jy geweet daar so iemand in die Bybel. Gaius. Vereniging gemeente gaan dit weet want ek het daaroor gepreek 2 Sondae terug. Maar kom ons begin by vers 5. Geliefde, jy handel getrou in alles wat jy doen vir die broeders en dit vir vreemdelinge, hoor julle? Die hoofstukkie is net so kort, maar dit word uitgesonder. Wat van jou liefde voor die gemeente getuig het, vers 6, jy sal goed doen as jy hulle voorthelp om voor God waardige wyse, want vir sy naam het hulle uitgegaan sonder om iets van die nasies te verneem. Ons behoort dan sulke mense goed te ontvang, sodat ons mede-arbeiders van die waarheid kan word. Dit is 'n tema in die Bybel, dit is 'n tema in die Ou Testament, en soveel te meer in die Nuwe Testament, wanneer die gemeente, die huisgenote van God is. Gasvryheid gaan op 'n sielsvlak waar jy almal het privaatheid, almal is bang om hulle self bloot te stel, dis makliker om jou deur vir vreemdelinge toe te hou. Daar is 'n hartlikheid, ook by die gemeente, om nuwelinge, ek weet almal is nie extroverte nie, en dit is baie moeilik vir introverte, dit is baie maklik vir 'n introvert om by sy bekende vriend te gaan staan, steek jou hand uit, en wees gasvry, ook in die gemeente. Paulus het so gesukkel na sy slegte reputasie, dat die gemeente moet aanvaar, dat Barnabas hulle om regtig moes ingebring het en hulle om die regterhand van gemeenskap gegee het en sê, ons aanvaar jou met die liefde van Jawe. Kyk 'n bietjie in jou lewe of jy werklik oor jou skaamheid en oor jou teruggetrokkenheid het kan kom en sê, omdat die liefde van Jawe in my hart borrel, wil ek belangstel in daai persoon wat nuut is, in daai persoon wat ek nie van weet nie of nie ken nie. Gasvryheid nie net by die huis nie, maar ook by die gemeente moet bly. Dis belangrik. Die Ou Testament gee voorbeelde van Abraham wat op die warmste van die dag by die opening van sy tent sit. En daar kom gaste. Toe moes Sara spring. Ekskuus vir die Engels, sy moes gespaak het. Ek weet nie hoe vang jy 'n kalf so vinnig en die slag hom en die maak. Weet nie hoe bak jy brood so vinnig nie. Maar dit was net so, toes daar hy ete. Dit was engele. Dit was Jahwe wat gekom het vir Sodom en Gomorra. En dis waar jy na heen wys, want daardeur het julle sonder om het te weet, somtyds engele gehuisves, geherberg. Simson se aankondiging van sy geboorte, maar Noag. Ons weet nie altyd wie Jahwe oor ons lewenspad stuur. En hierdie teks is nie daar om ons nuuskierig te maak oor engele en verskyn hulle aan ons en een of ander mystieke boodskap nie. Die dood eenvoudige opdrag is net, ons weet baie keer iemand se naam, maar ons weet niks van hom nie, want ons maak nie ons harte oop nie. Ons is self bang en skaam oor ons eie geraamtes in die kas en nou hou ons 'n afstand. Nee, daar moet ons rein en heilig voor Jawe wees, sodat ons hartlik kan wees, al is jy introvert. Jawe gee genade dat introverte ook op 'n een-op-een vriendskap rustig en ontspanne kan wees. Dis die praktyk van die nuwe verbond. Dat ons nie in ons ou sondige skuld en skaamte hoe voort te leef nie. Ons kan deur die liefde van Yeshua in die gemeente dien. Want jy dien nie jouself nie, jy dien Yeshua. Ek gaan 'n bietjie aanskuif. Of die prentjie groter. Yeshua sê in Matteus 25, vir die aan sy regterhand, kom geseëndes van my vader, in die koninkryk wat vir julle berei is. En dan sê hy, wat het hulle gedoen? Ek het honger gehad, en julle het my kos gegee. Ek was dors, en julle het my iets te drinke gegee. Ek was naak, en julle het my geklee. In die volgende van die gevangenes sal ek vir die volgende teks hou. En ons sien duidelik dat het nie net gegaan het oor die fisiese nie, maar Jesaja 58 sê, ware godsdienst bestaan daaruit, dat jy ophou om vingers uit te steek en jou siel laat uitgaan na die hongerige, om dit wat Jahwe die genade wat in jou lewe oorvloedig uitgestort het, te deel. En in praktyk,
dan kom daar die gasvryheid van kom drink 'n koppie koffie saam, drink 'n koppie tee. Ag hier kom ek kyk wat in die yskas. Kom ons, daar is 'n praktyk daaraan. Maar die geestelike beginsel is u en ek kom uit Egipte, 'n huis van sonde slawerny. En Jahwe het ons daar gaan uithaal en ingebring in sy koninkryk wat oorloop van melk en honing. En hy sê vir Israel, jy moet onthou dat jy 'n vreemdeling was. Jy weet hoe voel dit om 'n slaaf te wees. Niemand gee om nie, jy het nie regte nie. Jy's niks. En ek het jou soos daai verlore seun teruggeneem in die huis en vir jou nuwe klere gegee. 'n Ring aan jou vinger. In Yeshua het ons die huis waarin ons werklik vir mekaar moet omgee. En dis waaroor hierdie teks gaan. Nie net 'n denkbeeldige huis iewers eendag gaan ons hemel toe nie. Die praktyk is nou in die gemeente. En sonde en selfsug en ongeregtigheid is die eerste speek in die wiel dat ons nie hierdie dinge wil en kan bykom nie. As jy besig is iets met verkeerd in jou lewe, Ralph, dan voel jy nie meer regtig lus om diens toe te gaan nie. Dan gooi jy verskoning, iemand het my kwaad gemaak, dis iemand se skuld. Kom ons begin isoleer. Kom ons begin onttrek. Kom ons begin soos Adam en Eva wegkry plek soek, weg van die aangesig van Jahwe. As jy borrel van die geregtigheid van Yeshua, as jy jou sonde erken en bely en laat staan, kom na hom toe die lewende fontein. Dan is alles oop en bloot voor Jahwe en ons is hartlik teenoor mekaar. Die volgende een. Vers 3. Dink aan die gevangenes asof julle medegevangenes is. En aan die wat mishandel word as mense wat self ook 'n liggaam het. Dis die historiese konteks. Die eerste gemeentes is mense regtig baie geslaan, verneder. En daar was in Jakobus al die vers gewees wat as iemand siek is, as iemand seer het, salf hom, smeer vir hom jou beste mirre of olie, gee hom versorging. Dink aan hulle asof jy het ook 'n liggaam. Ons sien dit baie duidelik in Paulus se beeld in 1 Korintiërs 12. Ons is lede van mekaar. As een lid ly, ly al die lede. Pas op vir die wêreldse filosofie van elkeen vir homself, individualisme, geïsoleerdheid, sorg vir jouself. Dink aan daai persoon asof jy self is wat 'n liggaam het. As iemand wat self 'n stryd het teen sonde, hierdie gevangenskap was fisies, hulle was fisies in gevangenisse gegooi. Maar soms kry mens geestelik dat iemand in 'n gevangenskap is van depressie. Hy sien nie hoop nie, hy's in 'n stryd, hy sukkel. Dink aan ander as iemand wat self 'n siel het. As iemand wat self deur genade voor Jahwe staan. Laat jou hart uitgaan. Ek sien nie hoe Yeshua mens word en die gesalfde aangename jaar van Jahwe uitgaan om vir die gevangenes vrylating te preek. En Yeshua het nie geloop en tronkdeure oopmaak nie. Die gevangenskap van sonde. Hier's 'n direkte konteks. Ons kan nie van die konteks weggaan. Hier was fisiese gevangenes. Hier's mense wat fisies gelei het. En dis die eerste en die belangrike konteks. Maar voordat ons sê ek en niemand in die tronk nie, hierdie teks het nie op my van toepassing nie. Daar's mense wat 'n gevangene, hy's tussen mense, maar hy's alleen. Maar daar's iets wat vir hom swaar druk op die lewe. Ryk uit in die liefde van Yeshua, as iemand wat self gewaardeer het toe 'n liefdeshand na jou toe gegaan het. Hierdie is nie 'n goedkoop evangelie, 'n klisee, 'n generiese liefde nie. Die volgende teks, wanneer ons werklik by intimiteit kom, wanneer ons kom by verhoudings kom, wanneer ons kom by die Adam en Eva as die kroon van die skepping, Jahwe skape 'n man en 'n vrou en hulle moet saamkom en hulle moet trou. Dan gee Jahwe instellings vers 4 en ons gaan met hierdie gedagte is my slotgedagte. Laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees. Dis ons grootste stryd. Dis ons grootste stryd. Vandag word soet bitter genoem en bitter soet. Mans kan maak wat hulle wil, vrouens kan maak wat hulle wil. En jy moet baie mooi verstaan, die laaste vers het gesê, onse God is 'n verterende vuur. En daarom, as ons oor hierdie teks praat, dan sê ons die eerste direkte konteks, glo dit of nie, maar daar het 'n tipe van 'n
as ek nou maklik vir die kinders moet verduidelik, soos die monnike wat sê jy mag nie trou nie, want as jy trou dan kom daar onreinheid en so. Was daar Paulus sê in 1 Timoteus 4, daar sommige wat verbied om te trou. Nou dis boos. Jawe wil hê een man, een vrou trou binne die eeg. Dis die voorreg van mens wees. Maar Satan kom met 110 versoekings. En dit is 'n gruwel voor Jahwe. Dis so 'n sterk gruwel dat hy sê God sal die hoereerders en egbrekers oordeel. Onthou die vorige vers, ons God is 'n verterende vuur. Daarom is dit baie duidelik om nie links of regs af te wyk nie. Daar was in die Ou Testament sekere wette, omdat die tabernakel fisies was, jy moes gewas het met rein water. En byvoorbeeld, as 'n mama 'n babietjie gekry het, dan was sy onrein. Sy mag vir 'n X aantal dae nie gekom het, en sy moes gewas geword het. Ons lees van Yeshua, toe hy besny is, dat daar tortelduifies geoffer was. So daar was 'n distansiering van onreinheid. Dis omdat Adam en Eva sondig is. So wanneer daar kinders gebore word, is daar offers nodig, want daar was 'n onreinheid. Toe gaan daar 'n klomp mense wat 'n sekte vorm en sê, wel, in daai geval sê ons, niemand mag trou nie. Dis boos. Dis nie Jahwe se wil nie. Jahwe wil hê 'n man en 'n vrou moet trou volgens sy orde. Maar net soos wat daar die is wat daai kant afwyk met reëls van gebied, mag nie eet nie, mag nie trou nie, is daar die wat weer sê, kom, ons doen wat ons wil. En ons hoereer, en ons doen, en ek gaan nie terwille van die kinders als by die naam noem nie, maar is baie duidelik uit hierdie Afrikaans, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees, en die bed onbesmet, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Maar al van ons weet, Yeshua het gesê, ons almal staan skuldig, want selfs as jy net dink, is jy skuldig. So hierdie is nie 'n boodskap, om vingers te wys nie. Dis 'n boodskap om te sê hoe nodig ons Yeshua het. Maar ons kan net in Yeshua Jahwe se wil volbring. En ons moet in Yeshua bly om sy wil te bly volbring. En dis een van die sterkste bevele, vermaninge vir die gemeente. As jy kyk na Korintiërs, wat het daar aangegaan? Hoe Paulus hulle later vir gemeente sê, wat gaan nie aan? Julle kan nie die evangelie gebruik om te maak wat julle wil nie. Romeine 6 sal ons nou sê, nou dat ons onder die genade is, ons kan meer sondig. Nee, nee, nee. Kom ek wys vir julle 'n paar plekke. Elke keer, wanneer hy oor hierdie aspek praat, dan sê hy die koninkryk van die hemele. Die beeld van Jahwe met sy reine maagd, Yeshua, se bloed maak van ons 'n maagd, maak van ons skoon. Dit is die beeld wat in ons huwelike gereflekteer moet word. Dis 'n koninkryk aangeleentheid. Trou is nie 'n kultuur of 'n mode of 'n dis 'n Godgegewe instelling en as jy met dit bots, is jy lynreg teen die koninkryk. So dis nie net Hebreërs wat hierdie Hebreërs 12, die berg Sion en Jahwe se verskyning en dan hierdie praktiese wet. En die Paulus doen dit ook in Romeine, hy het die willeolyfboom en die makolyfboom en dan skielik in Hebreërs 13, dan is dit hierdie praktiese goed in ons lewe. Kom ek gee vir julle 'n paar tekste. 1 Korintiërs 6. 1 Korintiërs 6. As hulle warm kry, ek kry die warmste hoor. Ek praat en ek het 'n baadjie aan. 1 Korintiërs 6. Ons is amper klaar. 1 Korintiërs 6. Die voorreg is ons is lede van Yeshua. Ons is sy Gees se tempel. 1 Korintiërs 6 vers 9. Of weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie? En dadelik sê hy vers 10, moenie dwaal nie. Geen hoereerder
of afgodedienaars of egbrekers of wellustelinge. En dan is hier nou 'n klomp lelike goed, sodomiete, diewe, gierigaards, dronkaards, kwaadsprekers of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Moenie dwaal nie. Moenie humanisties wees nie. Moenie na die trend en die trant van die tyd kyk en sê, "Wel, die predikante doen dit, ons kan dit doen nie." Moenie dwaal nie. Die woord verklaar. Geen oreerde sal in die koninkryk ingaan. So vir elkeen van ons wat skuldig staan, vlug ons na Yeshua. Ons vlug na sy vloekhoutoffer, sodat ons in hom kan sterwe en in hom 'n nuwe mens kan opstaan. Net in Yeshua is daar vergifnis van hierdie geweldige sonde en ek weet dit is algemeen. Ons almal weet wat in ons skole aangaan. Ons almal weet wat op universiteit aangaan. Ons almal weet wat in elkeen se lewe 'n stryd is. Daarom is dit nie 'n boodskap van oordeel nie. Moenie dwaal nie. Bly in Yeshua. Dis nie net Korintiërs nie. Dis nie net Hebreërs 13 nie. Efesiërs 5. Die apostels het die praktiese reëlings vir die gemeente teruggebring na dit wat u en ek elke dag gestryd mee het. Efesiërs 5 vers 5. Want dit moet julle weet. Hoor 'n bietjie die taal gebruik. Paulus sê eers vir die Korintiërs, moenie dwaal nie. Kom tot jou sinne. Luister mooi. Gee aandag. Vers 5. Dit moet julle weet. Dat geen oreerder of onreine of gierigaard wat 'n afgodedienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Messia en van God nie. Dit is baie duidelik. En dan Kolossense 3 vers 5. Oor die aggressiewe taal. Maak dood dan julle lede wat op aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes. O, ek het nog nooit gehoor nie. Ek is skoon. Wat van slegte begeertes? Wat van hartstog? Wat van daai YouTube klip wat opgespring het wat vir jou nie gevra het nie? Ons is so afhanklik van Yeshua, maar ons moet weet, die goed wat daar buite gebeur, hoort nie in die gemeente nie. Yahweh spreek sy oordeel daaroor uit. Hou jou lewe rein in Yeshua. En daarom kom ons as gemeente en ons vlug na Yeshua. Want ons God is 'n verterende vuur. En dis hoe ons ons kinders groot maak. Ons moet hierdie goed nie tolereer, toelaat, goed praat. Ag, almal doen dit. Maak dood die lede wat op aarde is. Want die vorige verse het hy gesê, as jy saam met Yeshua, en dis waar oom Ralf ook so mooi so opening het aangesluit hierby, ons lewe is in Yeshua verborge. Ons het in hom gesterwe. Ons is in die hemelse koninkryk, Hebreërs 12. Maak dood die lede op aarde. En ek wil hiermee saamvat. Daar is hierdie prachtige geloofsopenbaring van wie ons is in Yeshua. Dat ons op die berg Sion is, op God se heilige berg, maar dis 'n rein berg. En hoe het ons daar gekom? En hoe sal ons daar bly? In Yeshua. Wat gaan hier op aarde aan? Dis 'n oorlog. Dis 'n geestelike oorlog teen selfsug en selfgeregtigheid en eie sinnigheid en welis en alles wat die mens vir homself mee wil besig hou. En Hebreërs 13 sluit af. Maar baie dringend. En baie duidelik. Dis goed jy bely jy's in die nuwe verbond. Dis goed jy verstaan dat die bloed van Yeshua volmaak is. Wat is die vrug in jou lewe? Kan jy werklik sê ek leef in die reinheid en die heiligheid van die Heilige Gees? Is daar 'n praktyk in my lewe? Kan mense sien waarmee hou ek my op? Getuig my gesinslewe, my verhoudings, my vermaak, my partytjies, my ontspanning, alles dat ek die lede op aarde doodmaak wat nie deel is van Yahweh se koninkryk nie. Dis 'n harde woord. En ek bid dat ons vir mekaar sal bid. Want ons is nie daar om sensasioneel mekaar se geraamtes uit die kas uit oop te maak nie. Ons is daar om vir mekaar te sê die woord van Yahweh is gesagvol,
kom ons onderwerp ons aan die waarheid en word gereinig tot ongeveinsde liefde, sodat ons lewens en ons verhoudings onbesmet is deur die bloed van die lam. En ons vertrap nie die bloed van Yeshua, deur 'n hond wat terugkeer na sy uitbraaksel en terugkeer na die ou lewe nie. Ons stap die pad in Yeshua. En op hierdie vlak is Hebreërs 13 baie belangrik. Broederliefde, gasvryheid, dink aan die wat ly, besoek hulle, laat jou hart uitgaan, vra vir innige teerderheid van Yeshua. En onthou, in die koninkryk van die hemele is daar net 'n rein koning en bruid, sy gemeente. En daardie reinheid moet in jou lewe vrug dra. Kom ons staan en bid ons saam. Ons almagtige Vader Jahwe, baie dankie dat ons Hoëpriester Yeshua met al ons swakhede bekend is en dat hy in alle opsigte versoek is maar sonder sonde, dat ons as gemeente vanoggend na u toe kom wanneer die woord na ons toe kom en sê Vader, help ons om daardie begeerte te hê om u te behaag in alles, om u woord as 'n lamp vir ons voet te sien, as daardie stok en staf wat u vir ons gegee het om ons terug in te lei in 'n wêreld wat donker is, wat boos is. Wil u vir ons wysheid gee en 'n leerbare gees om te sien dat u in alle opsigte reg is, regverdig is, heilig is. En dat dit ons as bruid, ons as gemeente se grootste hartsbegeerte sal wees om verander te word na die beeld van Yeshua, ons oudste broer, soos wat dit u wil is. Soos wat die woord dit vir ons so duidelik sê, hy is die eerstgeborene onder baie broeders. Dankie dat ons met al ons swakheid na u toe kan kom en kan bely dat u Gees ons waarlik lei tot vrug, tot u verheerliking. Dankie vir dit wat u vir ons gemeente doen. Dankie dat u ons bewaar in hierdie tye. Dankie dat u ons koester. Laat u Gees die naprediker wees van u kosbare en ewige heilige woord. Amen. Terwille van die uitsending gaan ek vra, kom ons hef ons hande op. Ons ontvang die seën van Jahwe. Jahwe sal ons seën en ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. In Yeshua, deur die krag van die Heilige Gees. Amen.